wil vanavond van die kerk profeteer, so sê die Heere, luister mooi, dier Henry Wills. Die tyd sal kom, waar daar een desperaatheid sal kom, in die kerk weer, een desperaatheid, na aanraking van die levende God. Daar soveel mense wat leef, asof die Heere nie bestaan nie, mense wat nie een saak het met God en sy gebod nie, maar so sê die Heere, ek sal een honger bring, ek sal een desperaatheid bring in mense se harte, net na my teenwoordigheid, en mense sal weer soek en raak en sê, dis net die Heere wat my kan help. Pinkster mense kan baie keer so makkelijk en al die goedies gaan, maar hulle het hulle desperaatheid verloor, baie van hulle. Hulle honger het hulle verloor. Hierdie salwing wat op my is, geld kan het nie koop nie. Heere, die heerlikheid, die teenwoordigheid, geld kan dit nie koop nie. Glimlag oor ons Heere, glimlag oor hierdie plek. Mag mense kom van die noorde en die suide en die weste en die ooste en 'n aanraking van die Heere kry. Dis baie mooi, hertjie. Dankie. Nou gaan jy uitreik soos die vrou gou het. Moet nie vir my wag nie, gaan dan, gaan dan. Ek wil sien hoe desperaat is, jy gaan sit as ek lief mooi, ek het veel gebid. Soek die Heer, soek die Heer, soek die Heer. Soos die vrou, jy sien die preek, jy sê op haar knie rondgekruip het, haarself verneder het. Desperaat! Is daar enig iets onmoontlik vir die Heer? Niks. Hy praat hier een woord, en jou familielid word gesond daar by die huis, glo jy dit saam met my. Hy praat net een woord vanaand hier, en die kind van jou word gered, prys die Heere, vrygemaak van rebellie, vry van dwelms, vry van drank, vry van alles wat sleg is, in een oomblik. Ek soek desperaat ouens hier voor my, ek soek desperaat, ek soek ouens wat uitreik na die Heere in geloof. Creative miracles, signs and wonders. Dit is net die Heere, en daarom wag ons op u, u kan dit doen, u wil dit doen. Dankie Heere. Ons het een mooie geneesing van kanker laas maand gehad. Is daar enige iemand wat wil instaan vir een familielid wat kanker het? Kom, ga gaan voor en toe enige iemand. Kom, ons vertrouw die Heere vir goeie dinge. Kom, ons vertrouw die Heere. Misschien is daar een familielid wat siek is en sy kan nie wees nie, maar jy kan instaan in geloof. Jy kan instaan. Sta maar net daar. Jy kan instaan. Hey nie. O, die heilige honger van die Heere is op jou. Kyk in my oog. Jesus, kom, kom, kom nou, please see, in the name of the Lord Jesus Christ. John, leg op jou handen, wat wil jy met die Heere vir jou doen? Vraag om, Heere, jy moet so'n bietjie desperaat raak, vraag om, now in the name of Jesus, verbid ons. Morgen, is die prijs reg? As die agent sê, dis toe hoog, sit op oor. Strek die handen uit na allemaal saam met my. Kom kerk, ons is een familie. Die vrou moet haar huis verkoop. Ons vertrouw die Heere, sommer vinnig, sommer goed, die beste prijs. As jy saam met my werk, luister mooi. As jy saai saam met my, ga jy begin en maai. Maar as jy in jou hart sal stilsit en nie saam met ons is nie, dan is jy nie met ons nie. As jy disconnect, kom aan, jy moet saam met my wees. Want jy weet nie, is dit morgen, oormorgen jou beurt vir een wonderwerk nie, jy weet nie. So terwyl jy daar sit, strek uit jou handen en sê, Heere, ek dra my broer en sister se last, ons vertrouw nie, Heere. Kom aan, be connected. Stem saam met jou, mevrou, jou huis gaan verloor.
verkoop een goede prijs. In die naam van Jezus. Vat in my hand gauw gauw in die naam van die herdaasheid. Is die lieflijke sal om afhoud. Is het begrijp? In the name of Jesus, come on. Hey, no, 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 no,